Goeiemôre, dit is woensdagoggend 3 Julie 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf 'n koue maar aangename Weskus af. In 'n gesprek het Douglas McGregor gesê dat Amerika het Rusland verloor. En wat hy met hierdie stelling dan bedoel, is die feit dat daar geen gesprekke meer plaasvind nie en dat Putin reguit sê, daar is niemand om mee te onderhandel of gesprek te voer nie. Want sedert die oorlog uitgebreek het in Februarie 2022 tot en met vandag was daar nog geen gesprekvoering op staatshoof of minister van buitenlandse sake vlakke nie. En Rusland het sy eie vredesvoorstelle ingedien volgens wat die stand nou is, maar dit lyk of NAVO en die Europese Unie en Amerika vasberade is om te verhoed dat Putin Europa binneval soos wat hulle vertel. En by herhaling is dit reeds gesê en bevestig deur die Russiese regering dat hulle geen belang het in die weste van Oekraïne nie en dat hulle ook geen belang het in die res van Europa nie. Maar ons sien hoe daar provokasie op provokasie gepleeg word om hierdie oorlog te eskaleer. Ons sien hoe China gedreig word deur Amerika. Ons sien hoe die ergste sanksies wat toegepas kan word teen Rusland en Noord-Korea toegepas is. En 'n mens kan net die desperaatheid verstaan dat niemand wil praat oor vrede nie. Want na die aanval op die strand in Sebastopol, waar daar 'n klomp mense beseer was, 150, 5 is oorlede, dit was wel 'n attacke missiel wat afgeskiet is en cluster ammunisies het op die vakansiegangers geval en dit is natuurlik 'n verbode projektiel wêreldwyd, behalwe dat die Amerikaners dit gooi, maar die res van die wêreld doen nie cluster ammunisie nie, want hulle het lank terug daarteen besluit. En toch het dit gebeur, en toch is daar groot skade daardeur gekom. Want, sê Putin, julle Amerikaners is verantwoordelik daarvoor, julle het hierdie wapens aan Oekraïne verskaf, julle beheer die missiele, dis hoekom daardie drones die hele tyd oor die Swartsee vlieg. Die drones word daarmee geprogrammeer, informatie word vanaf die satelliete afgelaai en iemand programmeer dit in en dit moet iemand wees met 'n baie hoë sekuriteitsklaring om wel die data van die satelliet te kan gaan haal, gaan uithaal en dit dan deur te gee na die Oekraïne wat dan eintlik dit inlees en net op die ou einde van die dag die wapen self afvuur. En 'n voorbeeld wat hiermee saamgaan in 'n gesprek met westerse ontleders is, daar's 'n situasie in Amerika waar 'n 6-jarige seun met 'n geleide pistool skool toe is en die onderwyser doodgeskiet het. Nou, die ma word aangekla, want is die redenasie, sy het toegelaat dat hierdie seun die wapen in die hande kry waarmee die onderwyser geskiet is. Sy het wel nie gesê gaan skiet die onderwyser nie, maar sy het die vermoë tot sy beskikking gestel om dan die onderwyser te skiet. En dit is die redenasie wat Rusland tans hou. En Putin sê die wêreld sal nooit weer dieselfde wees nie. Ons kan niemand vertrou nie. Daar is nie wederzijdse gesprekvoering nie. Ons kan nie met Zelensky praat nie, want Zelensky is nie meer amptelik
volgens die Oekraïense konstitusie. Die leier van die land nie, sy termyn het op 20 Mei verstryk en hy het verdere verkiesings verban. Hy het ook die oppositiepartye toegesluit. So alles in Oekraïne staan stil, daar is dus geen kommunikasie nie en dit is 'n groot bron van kommer. En in die gesprek tussen Judge Napolitano en Alistair Krook word dan hard en duidelik gesê dat Rusland die ander kant van die munt verf. Hulle is nou besig om 'n soortgelyke organisasie soos NAVO, of kom ons verwys dan terug aan die destydse Warsaw-pak, hulle is besig om hulle eie magsgroep te vorm wat waarskynlik sal bestaan uit lande soos Rusland, Noord-Korea, Vietnam, China, moontlik selfs Indië en sekere ander lande in die wêreld. En dat die BRICS-kontingent die kern gaan uitmaak van hierdie groepering, alhoewel die BRICS bly vir die ekonomiese groepering, maar 'n soortgelyke organisasie as NAVO op die been bring. En dan sê hulle, niks verhoed Rusland of enige lid van hierdie organisasie om dan sanksies toe te pas teen Amerika en die Weste nie. Wat beteken Amerika gaan absolute noodsaaklike toerusting, toebehore en sekere dinge nie uit China uit kan ontvang nie. Want, sê Putin, as julle kan sanksies toepas, kan ons ook. Wie het vir julle die reg gegee om net julle kan sanksies toepas? Ons kan dit mos ook doen. Nou ja. Dan het Lavrov, Sergei Lavrov, minister van buitelandse sake, het die Amerikaanse ambassadeur ingeroep na die Sevastopol incident en vir haar gesê, "We are no longer at peace with you." Ons is nie langer in vrede saam met julle nie. Daar is nie 'n oorlogsverklaring nie, bloot in erkenning dat die onbereidwilligheid om te praat lei daartoe dat hulle nie 'n ander keuse het as om te aanvaar dat daar 'n sekere staat of vlak van konflik bestaan. Nou ja, dis wat Lavrov vir die ambassadeur gesê het, ook 'n boodskap gestuur en gesê, iemand by julle moet praat. Sê vir Lloyd Austin van die departement van verdediging of minister van verdediging, as jy het so wil uitdruk, om met ons minister van verdediging kontak te maak, dringend. En daar was toe kontak gemaak op daardie ministersvlak, die verdedigingsmanne, en daar is duidelik gesê vir Lloyd Austin dat hulle nie meer die vrylike vlieg van drones of waarnemingsvliegtuie oor die Swart See sal duld nie. En hierdie is 'n baie groot eskalasie in die konflik wat ons daar ervaar. Want as niemand bereid is om eers met 'n staatshoof te praat nie, as jy hom gedemonifiseer het en afgemaak het as die slegste mens, wat vir die wêreld vertel het was 'n unprovoked aanval in Oekraïne, so baie van ons mense ook agter die hoofstroom media aanpraat en haas elke onafhanklike uitsaaier praat presies 100% die teenoorde gestelde. Nou ons weet dat daai Brit ook nou die dag gesê het dat dit is definitief die Weste wat Rusland uitgelok het in hierdie oorlog in. Dis asof Nigel Farage het dit gesê. Hy staan ook nou in die verkiesing in Brittanje wat moet plaasvind. So daar's 'n klomp dinge aan die gebeur in hierdie in die wêreld wat op ons invloed gaan hê. En ja, baie sê, maar hoe beïnvloed dit
Suid-Afrika. Ons bewoon hier aan die suidpunt van Suid-Afrika. Maar mense, 'n wêreldoorlog, veral een wat die potensiaal het om 'n kern te verander, gaan elke liewe mens se lewe in Suid-Afrika beïnvloed en ek kan dit nie oorbeklemtoon nie. Dis bitter noodsaaklik om te besef dat daar nie meer geld uit die buiteland uit gaan kom nie. Dat daar nie meer enige ondersteuning gaan kom in die vorm van pagte nie. Dat sekere kommoditeite nie meer beskikbaar gaan wees nie. Dat internasionale hulp in enige vorm nie meer gaan plaasvind nie. En 'n mens wonder soms, is daar iemand in ons regering wat heidaglik hierdie internasionale situasie dophou en probeer dink, goed, by wie gaan ons brandstof kry, by wie gaan ons dit kry, by wie gaan ons dat kry, of word hierdie goed nie bespreek en beplan, ontleed en daarvoor voorberei nie. En dis dikwels die idee wat ek kry wat in Suid-Afrika aan die gang is. En ons het nou 'n regering van nasionale eenheid en ons dink nou gaan alles honkie-dorie wees. Maar as kyk die groter wêreldprentjie mis, ons sien dit nie raak nie. Want niks gaan honkie-dorie wees as die wêreld in oorlog ingaan nie. En dit is my verantwoordelikheid om mense te waarsku om weier te kyk as bloot 'n tydelike staking van vyandigheid op nasionale politieke vlak. Want die regering van nasionale eenheid is eintlik presies dit. Nou beklei die politieke partye nie meer direk met mekaar nie. Maar hulle is nou in een liggaam saamgetrek waar jy kan verwag ons op die ou einde twee groeperinge binne die RNE sal hê en samewerking sal bitter moeilik wees. Want selfs hier is daar 'n gebrek aan vertroue. 'n Gebrek aan wederzijdse vertroue of jy kan glo wat die een groepering vir die ander groepering sê. So, alhoewel dit wil voorkom asof ons so 'n tydelike verposing het, het niks nog die agteruitgang gestop nie. Niks het ons meer bedag gemaak nie. Niks berei enige persoon voor ten opsigte van dit wat kan kom, kan gebeur in Suid-Afrika nie. En dan maak het nie saak wat se kar jy ry, wat 'n huis jy woon, hoeveel geld jy het nie. As hierdie dinge gebeur, gaan geld niks werd wees nie. En jy gaan nie jou pad kan uitkoop nie. Onthou die toneel op Titanic, in die film Titanic, waar die ou so rol note uitpluk en dit in daai een offisier se hand druk om vir hom 'n plek op die reddingsboot te koop. En daai ou het die bolling so gekyk en dit weggegooi, want wat die hel maak jy moet daai bolling geld in die middel van die oseaan, die skip gaan sink. En dis wat ons sê, die skip in Suid-Afrika gaan sink. Hulle plak nou net die gate waar die water inkom tydelik. En daai gate kan tog pedogate raak. Sou 'n oorlog in die wêreld uitbreek en alles dui daarop. Ek herhaal Putin se woorde. The world would never be the same again. Nooit weer nie. Die wêreld sal nie terugkeer na die magsbalanse van voor 2022 nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Onthou, daar's geen uitsending, Bosberaad uitsending môre donderdag aand nie. Ek sal wel, sodra ek terug is in Appington, sal ek 'n ekstra ene vir die lede van die kanaal inwerk. Lekker dag, mooi loop, sterk staan en onthou, daar's net een rigting. Vorentoe.